Nou, ons gaan vanaand klaarmaak met ons reeks oor ons Kersfees story. Nou, as jy dit gemis het die vorige kere en jy wil graag opvang wat ons gesê het, dan kan jy gerus ons gaan volg op YouTube. Al ons preke is daarso en dan kan jy gesien wat het ons nou al gepraat oor ons Kersfees story. Nou, vanaand praat ons oor die vleeswording. Nou, as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai nou, Johannes 1 vers 14, en ons gaan net daar een klein stukkie lees, Johannes 1 vers 14, en hy sê daar, en die woord het vlees geword en onder ons gewoon. Ons praat vanavond oor Jesus, wat vlees geword het vir my en vir jou. As ek vanaand vir jou vraag, as jy, so wat jy vanaand hier so sit en al so baie Kersfees al beleef het en deurgegaan het en môre is weer Kersfees, wat is jou ervaring vanaand oor Kersfees? Nou, natuurlik is daar verskillende soorte ervarings wat mense het oor Kersfees. Party mense se Kersfees is iets soos, hulle is baie nostalgies en sentimenteel, en as jy hoor in gesprekke wat hulle praat, dan praat hulle van dalk hulle kinderjare, soos in my tyd, hoe ek sakdoeke en sokkies gekry het vir Kersfees, en dan ander mense, dan praat hulle oor, jy weet, die tyd wat hulle saam met familie spandeer het, en dalk is dit ook vir jou vandag nog baie belangrik, om tyd saam met familie te spandeer. Ander mense sal vir jy sê, nee, weet julle wat, die tyd wat ek het die presente gekry het, wat so iets vir my beteken het. Maar so het ons allemaal verskillende ervarings oor Kersfees. En as een mens na die Bybel gaan kyk, en jylle sien dat daar so hierdie ervaring van Johannes is, en hy sê, Kersfees is vir my hierdie ding, Jesus het vlees geword. Maar dan lees een mens in Matteus en Markus en in hierdie ouwens, as hulle praat oor Kersfees, dan praat hulle oor heel iets anderste. En dan kom die mense en dan sê hulle, maar weet jylle wat? Ja, dit is as gevolg van, die story verskil van mekaar en daarom, kan ons nie die Bybel glo nie en alsieke goed. Nee, dit is maar net hoe verskillende mense die story, die Christus story, verskillende ervaar en vanuit die ervaring skryf wat vir hom belangrik is. En nou kom Johannes en sê, maar my ervaring is hierdie ding. Jesus het woord geword en hy het na ons toe gekom, maar toch is dit hierdie mystery, nee, is iets, ons lees het en ons hoor dit, maar ons verstaan dit toch nie lekker nie, nee. Jy weet, God het woord geword. Miskien is dit maar so iets van, jy weet, dat een mens toch van iemand achterkom in die manier wat hy praat, of in die woorde wat hy het, of nou in ons tyd, as jy nou, jy kan een kuipie van ver af hoor, jy weet, en hy het maar so een kuipie gesels, of, jy weet, dalk is dit so iets, ek weet nie, maar nou kom Johannes, hy sê, in die woord, as jy wil die Kersfees story verstaan, dan moet jy die woord verstaan, dan moet jy dit in die woord sien vanavond, Jesus het woord geword, En die Bybel gaan so ver, dat toe Jesus die woord geword het, die Grieks daar beteken, is so verrykend, dat hy gekom het, en vlees geword het, die Amplified kom, en dan sê hy, en hy tussen ons kom tent opslaan. So, die normale woord vir vlees, is sarks, en as ons daaraan dink, dink ons aan ons lichame. Jy weet, ons lichame wat vuil word, en ons lichame wat moeg word, en ons lichame wat
aandag nodig het. Dis wat ons dink oor liggame. Maar dan kom Johannes, hy sê nee, moenie net so daaraan dink nie. Dink aan Jesus wat kom tussen ons kom woon. Dis die mystery. Hy kom woon nie tussen ons. Hy kom slaan tent hier op tussen ons. Maar tog bly dit vir my en vir jou hierdie mystery. Want ja, dit is goed om te weet, jy weet, om vir Leon te leer ken. En dit is Leon nou van koffie. So as jy vir Leon wil gelukkig maak, dan maak jy koffie vir hom en jy gee vir hom, jy weet, en chocolate, dan sê hy. Nee, sien jy, hulle ken my self beter as ek myself. Maar nou gaan Johannes, hy sê, dis nog meer wat ons van Jesus moet weet. Mystief beteken dat ek nie alles sal verstaan nie. Maar wat mystief vanaand vir my sê, is dat daar iets baie groter is as net om te weet dat Leon van chocolates en koffie hou. Maar dat daar werklike ware 'n groot effek in my en jou lewe moet wees as net om Kersfees te hou elke jaar op 25 Desember van elke jaar. Nou om dit vir jou so iets te verduidelik oor mystery. En dit is wie van julle is 'n elektriesien? Is hier besoekers en so. Wie weet van elektrisiteit af? Nou Sampie ken my, Sampie sê ook vir my, ek moet nie aan karre nie wind. Ek breek die karre. Maar nou, Sampie, verstaan jy iets oor elektrisiteit? Wat verstaan jy? Oké, okay, jy verstaan dat daar's 'n A en 'n B en 'n F en al hierdie goed. Maar het jy al ooit elektrisiteit in jou lewe gesien? Het jy elektrisiteit gesien? Nog nooit nie. Maar dis nou waar ek nog uitkom. Nie een van ons het al ooit elektrisiteit in ons lewe gesien nie. Nou ek het ook, nou toe ek 'n tiener was. Nou, Sampie sal nou dit goed kan beom. Ek is nie goed aangelê vir die tegniese afdeling nie. Dis het ek gegaan, en ek kan nog onthou, ek het so 'n vistinkie gehad, met so 'n blou pompie. En die pompie wou net nie meer lekker saamwerk nie. Ja, my visies het hier bo gedryf, want die pompie wou nie meer pompie. En ek sal nooit vergeet, ek het nog 'n hond ook gehad, so 'n fokster hondjie, wat ons langs die pad opgetel het, effek, hy soet wonder met die pynkolle, die hond lê nou daar. En ek dink ek sal nou goed wees en ek vat nou hierdie pompie en ek maak hom oop, want ek wil mos nou sien wat gaan nou aan met hierdie pompie. Laat my ouma visies nie by die asemhaling kan uitkom nie. Maar so maak ek vir pompie oop. Maar nooit het ek die krag afgesit nie. Maar natuurlik, soos wat ek die krag afgehaal het, ek het nog nooit vir elektrisiteit ontmoet nie. Maar daai dag het ek hom ontmoet. Het ek hy krag, toe ek hy draad so vat en ek sit hom neer. Ek sal nooit vergeet, was daar hierdie wit lig wat so vop gemaak het. En al wat ek kan onthou is die hond wat gesê het, met 'n swart kol op my bed wat ek na die tyd van my ma moes verduidelik het. Maar bly elektrisiteit nog steeds 'n mystery. Al het ek hom ervaar, het ek hom nog nooit gesien nie. Wat beteken vanaand die mystery van Jesus se vleeswording
vir my en vir jou. Misdief van Jesus' vleeswording vir my en vir jou, bring hierdie gedagte na ons toe om te sê, al verstaan ek nie. Weet ek dat toe Jesus aarde toe gekom het, het daar verandering plaasgevind in hierdie kosmos. In hierdie wêreldstruktuur, hierdie wêreldatmosfeer waarin ek en jy nog vandag beweeg, het daar iets wonderbaarlik gebeur, so wonderbaarlik dat daar veranderinge plaasgevind het in die wêreld, maar ook in my wêreld, soos wat ek vanaand hier staan. Ek verstaan miskien nie al die vlakke van vleeswording nie, maar een ding wat ek kan verstaan vanaand is, dat as ek 'n ontmoeting met Jesus Christus het, my lewe sal verander. En dit is die Kersfees story wat ek vanaand by jou wil los. Dat Kersfees nie net nog 'n kommersiële dag of nog 'n familiedag of maar net nog 'n vakansiedag of wat ook al se dag sal wees nie, maar dat Kersfees vandag werklik waar 'n ontmoeting sal hê met hierdie Jesus wat in hierdie wêreld ingekom het vir my en vir jou. Al verstaan ons nie al die aspekte van rondom vleeswording nie. Al verstaan ons nie al die aspekte van waarom God op daardie tyd Jesus in die wêreld ingestuur het nie. Maar al wat ek kan verstaan is dat al is ek en wat se situasie, al is ek in wat se gemors, al is ek in wat se hartseer probleem, dat Jesus, as ek hom ontmoet, my wêreld sal verander. En ek wil jou uitnooi vanaand, dat jy hierdie Jesus van die Bybel, wat vlees geword het, sal ontmoet. En hierdie Kersfees. Here Jesus, baie, baie dankie, dat U aarde toe gekom het. Al verstaan ons miskien nie alles nie, maar is daar een ding, wat verstaanbaar is, en dit is, dat ons Jesus kan ontmoet. En ek wil bid vanaand, Here, al het ons hoeveel Kersfeeste in ons lewe gevier, al gaan ons nog hoeveel Kersfeeste vier, maar dat Kersfees nie net nog 'n dag sal wees nie, maar dat Kersfees so 'n ontmoeting met hierdie misterieuse Jesus sal wees. Want Here, U is so ryk. U is so vol van nuwe openbarings wat ek en elkeen wat vanaand is nog in ons lewens moet ontdek. En ek wil bid vanaand dat Kersfees sulke ontmoetings sal wees. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.